wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die Die storiekas is al 2 jaar oud. 2 jaar van lekker luister en lag. Dankie vir almal wat saam met ons kuier. Daar was groot opgewondenheid in die groot bos, want Olivia Olifant, Olga Olifant se sussie, het 'n kalfie gekry. Dit vat baie lank vir 'n olifant om in sy mamma se maagie te groei. 22 maande om presies te wees. Dis amper 2 jaar. Toe Ollie gebore word, toe is al die diere in die bos daar. Almal was baie opgewonde om die nuwe klein kalfie te sien. Oupa en ouma Uil het koek gebring. Die jakkalsgesin het met blomme opgedaag en selfs die sebras en kraaie het kom kyk. Dit was omtrent 'n gedoente. Ollie was 'n baie mooi kalfie, maar hy moes nog gewoond raak aan sy slurpie. Vir 3 maande lank het hy baie hard probeer om te trompetter soos sy tannie en mamma, maar niks wou uit nie. Moenie bekommerd wees nie, Ollie. Ek het eers baie laat begin trompetter. Dit neem tyd vir ons om te leer om die klankies mooi te maak, sê sy neefie Orgie. Skielik onderbreek Odette hulle van agteraf. Ek het al baie vroeg begin trompetter. Party van die ouer olifante sê ek was skaars gebore, toe kon ek al trompetter. Wat kan ek sê? Ek is maar net die beste in alles. Moenie na haar luister nie, Ollie. Jy weet hoe moeilik my sussie is. Ek sê jou wat? Ek sal jou elke dag help om jou trompetter te oefen en te vind. Sal dit vir jou lekker wees? Vra Orgie. Asseblief, Orgie. Ek wil nie meer so gespot word nie, sê Ollie sommer hartseer. Vroeg die volgende oggend trompetter die olifante hard. Hulle het hulle slurpe so hoog as moontlik gelig en die klank het sommer so weergalm. Dit was die mooiste klank. Ollie kry sommer nuwe moed en probeer self. Hy neem 'n groot asem, pof sy wange op en die olifante hou oombliklik op trompetter en kyk dadelik om. Party van die jong bulle lag en die ander probeer om nie te veel aandag te gee nie. Ollie se mamma Olivia sien wat gebeur en hardloop na hom toe. Dit was baie uniek, Ollie, sê Olivia. My slurp het gebreek, mamma, huil Ollie. Ek hardloop sommer weg. Olivia wil nog haar kalfie troos toe hy sommer net daar na die watergat toe begin hardloop. Orgie sien dit en hardloop agter hom aan. Goed, Ollie, is jy reg vir jou eerste les? Jy weet, as jy wil goed wees in iets, dan moet 'n mens oefen, sê Orgie baie trots op homself. Orgie verduidelik vir Ollie wat om te doen, hoeveel asem om in te asem en hoe om sy slurp in die lug te hou. Probeer weer. Dit het geklink asof iemand gly op die modder. Ollie was net reg om tou op te gooi toe hulle iets baie vreemds hoor. Ollie en Orgie loer deur die blare en sien toe 'n reguit ry eendjies wat om en om in sirkels swem. Hulle was alleen en verlore. 'n Mens kon sien, hulle het nie geweet waar hulle was nie. Waar is julle mamma? Vra Ollie saggies. Die eendjies het net klein chip chip en piep piep geluidjies gemaak, maar hulle het nie geweet waar om heen te gaan nie. Ollie kyk rond. Die gras langs die rivier is lank en die son was besig om te sak. Toe kry hy 'n idee. Oh, ek het dalk nie die hardste trompetter nie, maar ek het een wat skree, sê Ollie. Hy lig sy slurp hoog op in die lug en gee die grootste, snaakste skree trompetter ooit. Dit het sommer so weer klink by die rivier af. Skielik hoor hulle 'n antwoord. Kwak, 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 kwak. Die eendjie se mamma hardloop sommer so met breë vlerke uit deur die lang gras. Sy wag al oor na haar eendjies toe en kom gee vir Ollie 'n drukkie. Dankie klein Ollie, jou trompetter het my gehelp om my kindertjies te kry. Ek weet nie wat ek sonder jou sou doen nie. Jy kan baie trots wees op jou trompetter, sê Elena eend. Ollie het gestraal. Sy trompeter het vir tannie Elena eend gehelp om haar eendjies te kry. Ollie het sommer vinnig huis toe gehardloop en Orgie het gesukkel om by te bly. Toe hy by sy mamma kom, is hy sommer uit asem. Mamma, ek en Orgie was by die rivier en hy het my gehelp om te trompeter. Toe 'n ry eendjies alleen om die rivier in sirkels swem, alleen. En hulle mamma was nie daar nie. En toe hoor ek my trompeter klink amper soos hulle cheep cheep en piep piep. En toe trompeter ek. En toe kom tannie Elena eend aangehardloop. Ek het haar gehelp om haar eendjies te kry. Sonder my sou sy nie, sê Ollie, sonder om asem te haal. Niemand het gesê jou trompeter hoef soos die ander sin te klink nie, my seentjie. Jy is Ollie en jy is spesiaal gemaak. En so het Ollie 'n waardevolle les geleer, dat hy nie soos almal hoef te wees nie. As jy die StoriKas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.